Droomseminar, my interpretasie daarvan, aangebied deur Martin van der Merwe, deel 2. Nou, die vleisgedeelte van die seminar was toe Martin ingezoom het op die wetenskap agter drome. Dat eerstens, en dit was vir my so radikaal, dat drome is boodskappe van God. Dat drome is God se manier om vir ons insig te gee op die vrae wat ons voorbid. Het jy al ooit so intens daaroor gesit en gedink en gemediteer? Ek het dit gaan beproef in alles hierdie week. Dat al die mense wat ek weet, wat 'n lewendige verhouding het met God, het 'n intense droomavontuur lewe. So tik, dit maak vir my sin. Hoe meer tyd ons in die dag inruim om met God te praat. Eerstens, met God te praat. Run to the throne before running to the phone. Een van my gunsteling quotes van Joyce Meyer. Dat dit is die mense wat die meeste droom. En ek vra baie, vra vir God. Hoekom dit? Verduidelik my dit, openbaar vir my dit, ensovoorts. Een van die eerste raakvatpunte was om te sien of te ervaar jy is soekend in 'n droom. Is 'n opdrag om op in te tree, om intersessie te doen, om te bid vir iemand anders. So challenge accepted. Ek het al 2 keer hierdie week gedroom van soektogte. So challenge accepted. Dis is God wat vir my 'n VIP spesiale opdrag gee. Net so kantnota, omtrent 'n maand na die seminar het ek ook 'n droom gehad van 'n polisieman. En as jy ook 'n droom van 'n polisieman, beteken dit ook, dit is ook 'n roep van God om vir jou te, om in te tree. Nog 'n golden nugget wat hy gee het was, wees onkonvensioneel. Wanneer iemand op die verkeerde pad is, roep hulle terug vanuit die geestesriem. Hy vertel of getuig ook verder van 'n storie dat hulle was besig om te bedien iewers, maar dit was 'n hindernis belaaide missie. Toe die hele span gedurig drome ontvang dat hulle 'n superheroes. God se manier om hulle te bemoedig. Hoe wow is dit? Mag ons ook sulke intense drome ontvang vir bemoediging. Hy brei ook verder uit oor daar's verskillende drome. Die fisiese drome, dis is wanneer jy droom jy is laat of jy verslaap. Dan is daar emosionele drome. Dit is die tipe drome waar jy droom, jy beklei met iemand, maar in die regte wêreld dan is jy eintlik geïrriteerd. So dis dan jou subconscious wat bietjie uitgoed. En dan die laaste is die geestelike drome. As jy byvoorbeeld in Suid-Afrika is en jy droom van ysbere, dan weet jy dis 'n geestelike droom want dit is baie far-fetched. Dan bespreek hy ook verder dat daar 'n sekere invloede op ons drome. En hy vertel die storie dat hulle het al in die hotelle die gees van Wallis gebind. Ons state of mind het ook 'n invloed op ons drome, geestelike toestande en ook fisiese moegheid. Hy beskryf verder dat ons emosies speel 'n rol in die droom. Vra jouself die vraag af, hoe het jy gevoel in die droom? Ek sal ten sterkste aanbeveel, jy woon die droomseminar by, of ten minste kontak vir Martin van der Merwe om sy boeke aan te koop. Laat God net meer en meer met ons praat in ons drome. Net so 'n sequel gedeelte van die storie. Dis nou al presies 'n maand na die droomseminar en elke oggend is my grootste genot om wakker te word en notas te maak van al my drome. Ek glo ook dis oefening, soos mens wat 'n spier oefen, dat dit raak makliker en beter en meer gereeld jy dit oefen. Na die seminar is ek baie meer ingestel op my drome. Ek begin dadelik notas te neem en dan gaan soek ek dit op in Martin se boek. En dis al keer op keer wat die antwoord net so profound en diep was en hoe God dit op verskillende maniere vir my oopbreek. Soos byvoorbeeld, 19 Junie, presies 'n maand na die droomseminar, het ek 3 verskillende drome gehad waar ek al so in detail alles kan onthou. 2 van die drome het gehandel oor inkopies. Winkels en inkopies is bemagtiging of equipping. En dit was my boodskap vir al die prinsessies waarmee ek deur die dag gepraat het. Bid vir God om jou te bemagtig en om vir jou die tools te gee om deur hierdie situasie te werk. Met ander woorde, bid dat God jou sal equip. Ek kan werklik getuig,
maand 1 na my verhouding met God op 'n dieper vlakkie uit sy uitdrome, is dit die mees opwindendste reis waarop ek nog geestelik is. Dis wow! So investeer daardie tyd in 'n droom seminar. It is a whole new world. Baie blessings vir jou, Martin en Letitia van der Merwe. Mag julle bediening net groei van krag tot krag. Thank you.